Want het is nog hier bij Moorwet. En Doc, we've got you two livers to examine. These two livers are from the Harry Smith district. I think they're A-grade cattle. They've been condemned earlier this week. And I hope that you can do a display on what we spoke about earlier in the talk, if you can find some of those points in these livers. Thank you, Andrew, and welcome to everybody again. Kom ons kyk 'n bietjie na die lewers wat ons hier gekry het. En die aard van die saak is hulle afgekeur by die abattoir as gevolg van verskeie redes. Kom ons kyk of ons kan sien. As ons na hierdie lewer kyk, kan ons in die begin sien die rande is geswel, hulle is rond. So die lewer is geswel, daar's reeds tekens van spanning in die lewer. As ook as jy kyk na die limfkliere van hierdie lewer wat die area dreineer, geswel, bult uit, hulle is nat op oppervlak, so daar's definitief 'n ontsteking area gewees, iets wat die limfkliere laat vergroot het. Nou wanneer ons na hierdie lewers kyk en ons soek vir lewerslak, is dit baie belangrik dat ons vir die onvolwassenes kyk in die lewerweefsel, soos ons gesê het, in die parenchym gedeelte waarin hulle migreer, en wanneer hulle volwassenheid bereik, gaan hulle na die galblaase toe, en die volwassenes sit hoofsaaklik in die galblaase waar hulle die skade veroorsaak. As ons 'n bietjie nader na hierdie lewer kyk en jy sien die bloedingspunte daar, kan jy dit sien op die kamera? Daai bloedingspunte wat ons daar uitwys vir julle is as gevolg van die migrasie van die onvolwassenes wat skade maak binne in die lewer tydens die migrasie van omtrent 8 weke voordat hulle in die galbuise beland en dan daarvan aan verder lei tot volwassenes. Nou wanneer 'n mens op die snitoppervlak kan jy duidelik die bloedingpunte sien van die migrasie waar die onvolwassenes gemigreer het en die skade veroorsaak. Ons moet net onthou dat wanneer die onvolwassenes deur die lewerweefsel migreer, doen hulle geweldig baie skade en genesing vind gewoonlik plaas deur bindweefselvorming wat weer eens 'n skade veroorsaak. Nou wanneer 'n mens deur die lewer sny, kom jy op sekere abnormaliteite af, soos hierso sit ons in galbuise waar daar ontsteking ingekom het en gelei het tot absesvorming, en ons kan baie duidelik die abses daar sien met die etter wat aangesamel het, en dit kan van die redes ook wees hoekom die limfkliere so geweldig geswel het. Maar die irritasie en die infeksie is sekondêr as gevolg van die migrasie van volwasse lewerslak. Daar kan jy baie duidelik sien die irritasie as ook die infeksie wat uitkom uit die galbuise uit. Is dit nou etter? Dis etter, en dit is as gevolg van ontsteking wat ontstaan het. Kyk die wit gedeeltes van die weefsel hierso aan die binnenkant van die lewerweefsel. Daai wit gedeeltes wat ons daar wys, is die genesingsproses wat plaasgevind het van die migrasie van die onvolwassenes. En dit lei dan tot bindweefselvorming. En jy kan baie duidelik sien dat daar baie bindweefsel reeds gevorm in die weefsel van die lewer. As ons dit sou vergelyk met 'n ander deel van die lewer wat so lyk, kan jy baie duidelik sien hier's 'n groot normale area van normale lewerfunksie versus 'n gedeelte van hierdie lewer wat hoogs beskadig is as gevolg van die migrasie van die onvolwassenes en die bindweefsel tekens wat daar sien. Daarso is van die onvolwassenes wat migreer, ek het van hulle uitgehaal, daar is hulle net voordat hulle in die galbuise penetreer, kry ons hierdie onvolwassenes. Dis egter redelik moeilik om hulle te sien. Jy kry hulle nie altyd aan die hande om baie mooi te verduidelik nie. Ons moet net onthou dat hierdie is nie galbuise nie, dit is bloedvoorsieningsbane en dit word nie deur lewerslak geaffekteer nie. Die lewerslak affekteer hoofsaaklik die galbuise. Daar kan jy weer eens sien 'n klomp etter wat aansamel in die binnekant van die lewer as gevolg van 'n abses. These immature damage points, these connective tissues, this is never really going to heal again. No, this is already healed. It's been healed by the form of connective tissue. The liver can compensate to a certain amount and therefore thereafter it can't compensate further and then you get a lot of connective tissue forming. You can also see a lot of bleeding points here in the liver here due to the migration of the immatures. So if you look at this liver here, I just gonna save some time, jump to this liver here. You can see this bile ducts here are totally closed on both ends. This is what they call a pipe stem liver. And the reason for that is the chronic irritation due to the adult liver flukes. So if you open this bile duct here, you can see there's a calcified parasites inside here. And these calcified parasites are there because at the end of the stage, it takes more or less a year, then the bile ducts are closed on both ends, and then the adult liver flukes that stay here also died, and then they get calcified. Calcified liver fluke? Yes. Those black parts there is all calcified liver flukes. So they
adult liver flukes, and they are in there for more or less 8 to 9 months, and then they die due to the damage that they create inside the bile ducts. Let's open this one here and see what we can find here. That bile duct is also now calcified forever then? It's calcified. There will no bile being excreted through this. And you get accumulation of bile. And this bile is very, very important to end up in a small intestine if you want to produce vitamin A from your green pastures. If you look at this cut surface here, I just want to open it here, you can see this bile ducts are totally calcified. They are thick, they are hard, they are chronically irritated, and this is the reason why they get so thick here on the outside. The walls are thick and they've been closed on both ends. And there you can see the calcified liver fluke. I don't know if you can hear it, but you can hear the calcification inside there. So the adult liver flukes will be in here, and the reason why we can't find them now is because these are been coming from a cold room for a couple of days now, and the adult liver flukes are just disintegrated at this stage of the... Dokters, sien ek verkeerd of is hierdie lever bietjie geeler as hierdie lever? Ja, nee, jy is heeltemal reg. Dit is 'n totale ophoop van galstase wat plaasvind. Die galpigmente hoop op omdat dit nie kan dreineer nie, en dan kry jy ook as gevolg van die hoeveelheid bindweefsel wat gevorm word tydens die genesing van die migrasiebane van die onvolwassenes, wat dan ligter kleur veroorsaak. Hier kan jy baie duidelik ook die bloedingspunte sien van die migrasiebane. En dit is belangrik dat ons onthou, daar is die migrasiebane van die aktiewes wat nou ongeveer 3 weke terug in die lewer gekom het. Hier kan jy migrasiebane sien van die wat al 'n geleere rukkie teruggekom het en waar daar reeds bindweefsel by gevorm het. En hierso sien jy die volwasse skade wat gebeur het. So wat ons net moet onthou is dat daar deurlopend skade aan 'n lewer gerig word wanneer jy sit met onveilige water soos oop waterbronne waar daar lewerslak is. So daar's 'n gedurende indringing van onvolwassenes as ook 'n skade wat aangerig word deur die volwassenes. En na ongeveer 12 weke is hierdie onvolwassenes wat hier migreer het nou binne in die galbuise, en dan begin hulle daai skade veroorsaak wat ons daar sien. Kyk net of ons nog iets hierdie kant sien. Hier kan jy baie duidelik sien, ek het hierdie galbuise oopgesny. Kan jy sien die kalsifisering in die galbuise het reeds plaasgevind. Daardie galblaas gestop, sy opening is toe en hy's daar toe. So die hele gedeelte van die lewerweefsel wat deur hierdie galbuise gedreineer word, sy gal het nou opgehoop, en dis hoekom ons hierdie galstase kry met hierdie geel-bruin verkleuring in die lewer. En nou moet ons net onthou dat die gal wat moet gedreineer word, die bloedvoorsiening moet hierna toe kom, die lewerselletjies moet die energie gebruik van die rooi bloedselle om hulle funksie te verrig. En dit is hoekom dit so geweldig belangrik is in funksies soos energieproduksie, antilichaamproduksie, as ook vitamine A vorming. Sien, is net afgesluit die galbuise. Jy kan hoor op snitvlak ook, ek weet nie of jy dit kan hoor nie. As gevolg van die bindweefsel, ek gaan hom weer sny, dan is daar 'n baie verharde geluid as gevolg van die bindweefsel. Die konsistens is ook geweldig hoog as gevolg van die bindweefsel wat gevorm word. Hier kan jy ook sien die wit strepe wat hier gevorm word, is als bindweefsel as gevolg van die migrasiebane. En as ons teruggaan na hierdie lewer toe, ons gaan vergelyk dit met hierdie lop van die lewer wat nie geaffekteer is nie, kan jy baie duidelik die verskil sien. Is baie sagter op snitvlak, baie donkerder, geen wit migrasiebane teenwoordig nie, en ook baie meer bloedvoorsiening wat plaasvind in daai gedeelte van die lewer. You can also quite nicely see your concept of the stove metaphor, where you comparing that you're only working with 2 plates of the stove as opposed to 4 plates of the stove when you're seeing which of the parts of the liver are actually infected or not. Ja, miskien moet ons dit net verduidelik. Dis maar 'n term wat ek gebruik wanneer ons bietjie gesels oor lewergesondheid. Hier kan jy baie duidelik sien 'n klomp bindweefsel wat gevorm is as gevolg van die skade van die migrasie van die onvolwassenes, as ook daai kant. As ons dit gaan vergelyk met daai snitvlak, 'n totale ander beeld. Nou waar die stoof idee vanaf kom, as ons hierdie lewer beskou as 'n stoof van 'n huis,
En al vier platen, zowel as die oond in die huis, is optimaal functioneel. Dit is nou hierdie gedeelte. Dan kan die huisstoof en die dame daar binnen, is, as ook die spens wat vol is, vir het sekere hoeveelheid mense in een baie kort tydjie kos produseer. Wanneer daar van die stoof twee of drie platen nou stikkend is, en of die oond stikkend is, en hy begin so lyk, met ander woorde al werk net twee van die vier platen, gaan het baie langer vat om vir dieselfde hoeveelheid mense kos te produseer op die stoof. En dit is precies wat is die term wat ons hier kan gebruik. Hierdie lever moet baie langer, baie harder werk om diezelfde energie uitsitte te lever as wanneer die lever in die huisit scenario sou wees. Wanneer ons praat van die spens scenario, in een kombuis is een spens, dis waar die kruideniersware gestoor word. Die lever is ook een baie belangrike stoor van ons spoorminerale, soos ons reeds gesê het. En die spoorminerale speel een uiters belangrike rol in een verskeie enzymreaksies, wat belangrijk is weer op hulle beurt vir energieproduksie, vir produksie, semenvorming, libido by bulle, as ook teenliggaamvorming na inenting. So dis waar die concept vanaf kom van een stoof wat daar twee plate van stikkend is, soos in hierdie geval, gaan hy baie swakker immuniteit uitligging hê, minder energie produseer, koeie gaan langer vat om op hitte te kom, swakker semenkwaliteit, swakker reaksie op jou eindstowwe. En hier kan jy, as ons net die camera weer hier kry, baie duidelike beeld sien om vir jou die verskil te sien van waar die lewerskade reeds lê teenoor die normale lewerweefsel. Ja, nou jy kan. Dokter, ons het nou gesien dat die galbuise kalsifiseer. Ja. Maar in jou opinie, waar vind die meeste skade voor? Waar kom die meeste skade voor? Is dit met die onvolwassenes wat migreer? Of die klomp volwassenes wat in die galbuis lê en eiers lê en dan kalsifiseer en sien hier die irritasie. Die mees indrukwekkendste gedeelte is die volwassenes wat in die galbuise lê wat ons sien. Maar die meeste skade, produksie en reproduksie gewys, is die onvolwassenes. En dit is hulle wat die geweldige skade veroorsaak en dit is hoekom het so uiters belangrik is dat ons so vroeg as moontlik, so veel as moontlik van die onvolwassenes uit die lewer uit verwyder. Het is makkelijk om die volwassenes uit te haal, maar hulle is klaar skade gedoen. Wanneer hulle in die lever kom, het hulle klaar van om en by 10 weke in die lever op en af migreer, skade gedoen, leverweefselkies afgebreek, bindweefselvorming plaasgevind, en dit is hoekom het kritisch belangrijk is, dat ons so vroeg as moontlik die onvolwassenes moet uithaal uit die lever uit. Dit dra baie, baie belangrike deel wat bijdraand is tot die lewensdagproduksie van ons dieren. So jong dieren om hulle uit te sorteer is kritisch belangrijk. Kritisch belangrijk, hoe vroeger hoe beter, hoe minder skade is daar, hoe beter lewensdagproduksie is daar, hoe beter kalfinterval kan ons verwag, melkproduksie enzovoort. Want wanneer die lever eers op hierdie stadium van beskadiging bereik het, dan is daar niks meer te doen in daai gedeelte van die lever. Dan moet jy maar lever ondersteunend hê en tevrede wees met die verlaagde produksie en reproduksie uitsette vanaf die lever. And that is when you're going to get your cows that are going to not conceive going out of the winter. Dit is gewoonlik jou groot probleem, want ons is afhankelijk van die proteïene, asook van die energie wat hier uitgemetaboliseer word, want die lever speel een baie belangrike rol om uit ons stikstof uit, ons ureumvlakke, moet ons aminosure bou, ons proteïene moet gebou word, en daarmee saam het ons natuurlijk ons energiebehoefte wat nodig is, en die lever speel een baie belangrike rol om energievorming te laat plaasvind, en wanneer die lever in hierdie situasie is, en daar kan nie behoorlijke proteïen uitsetting plaasvind, of behoorlijke energieproduksie plaasvind nie, gaan jy sit, want koeie, want die eerste ding wat stop is reproduksie, en die laaste ding wat begin is reproduksie. So wat eindig ons op? Koeie met stil hittes, swak eierstokke, onaktieve eierstokke, lang interkalfperiodes, lae konsepsiesyfers. En ek kan dit nie bewys nie, maar ons het 'n baie sterk vermoede dat embryonale resorpsies of fetale resorpsies onder 6 tot 8 weke, om en by 19% van jou fetusse word verloor tussen dag 28 en dag 72. Nou daai 20%, noem het nou maar 20% fetusse wat ons verloor, ons weet nie regtig wat is die bydraande faktore daarvoor. Die stres speel 'n baie belangrike rol, maar ek is oortuig daarvan dat energievariasies 'n baie belangrike rol speel, dat daar nie implantering behoorlik plaasvind en die fetusse verloor op daai stadium. Very interesting. Baie dankie, I think this has been a very nice display on what not to have on the farm, and I think the guys will definitely remember this part of the talk. And I hope that they can take that back into the field and work with that. Thank you very much. Dankie, Andrew. Dankie, Webex Span. Ek's lekker om saam met julle te kon gewerk vandag. Dankie, dokter.